Afgelope Sondag het ons gekyk na die skrywers van die Bybelboeke in die Nuwe Testament. Ons is besig om na die vier evangelies te kyk en op hierdie stadium gaan ons na Johannes kyk, wat die vierde evangelie is. Die eerste drie evangelies was bloot maar net 'n geskiedkundige weergawe van die gebeure in die Bybelse tyd, terwyl die Johannes evangelie meer duidelik het gee oor wie en wat Jesus was en wat hy hier op aarde gedoen het. Jesus is die Seun van God. Wie in hom glo, kan die ewige lewe hê. Wie sê so? Die Bybel sê so, en soveel te meer sê die Johannes evangelie so. Die koronavirus, daarenteen, is dit baie dodelike siekte. Wie sê so? Die Wêreldgesondheidsorganisasie sê so. Daar is egter 'n aantal stappe wat jy moet volg as jy met ieder van hierdie gevalle deel. As ons na die koronavirus kyk, dan is daar goed soos dra 'n masker, bly 1.5 meter uit mekaar uit, was jou hande, hou social distancing en moenie in groepe saamkuier nie. As jy nie hierdie goed nakom nie, gaan jy dalk iewerster 'n probleem optel. Ons almal, neem ek aan, wat na hierdie video kyk, weet wat 'n Christen en Christendom is. Jesus het gesê, ons moet glo. Hy het gesê, ons moet 'n persoonlike verhouding met God hê. Hy het gesê, ons moet glo met ons hele hart, met ons hele siel en met al ons krag. Hy het ook gesê dat ons passievol en opgewonde moet wees as ons Christene is. As jy nie hierdie goed doen nie, kan jy dalk 'n effe van 'n probleem hê. Ek hoop julle probeer hierdie virus vryspring deur reëls te volg, meer daarvan te probeer leer, te lees, uit te vra en probeer uitvind wie die weeste van hierdie virus weet. As jy bekommerd is, vind meer uit by 'n kenner. Doen dit ook so rondom Jesus. As dit oor Jesus gaan, kan ek soms nie verstaan dat ons nie dieselfde maatreëls volg nie. Hoekom doen ons nie die moeite om meer rondom hom uit te vind nie? Met die virus is ons besig om terug te val in 'n gemaksone en daarom word meer en meer mense siek. Die vraag bly nou, doen ons nie dieselfde met ons geloof nie? Jesus is die Seun van God. Wie in hom glo, kan die ewige lewe hê. As jy nie oortuig is nie, is een van die mense by wie jy kan gaan kers opsteek, definitief Johannes, wat die Johannes evangelie geskryf het. Hy het ook die drie Johannes briewe geskryf en ook die heel laaste boek van die Bybel, naamlik Openbaring. Johannes was die seun van Zebedeus. Hy was 'n visserman gewees en het saam met Petrus en Jakobus in Jesus se binnekring beweeg. Tydens die laaste ete het hy langs Jesus gesit. Hier kan ons aflei dat hy een van Jesus se lievelingskinders of disippels was. Hy was werklik Jesus se witbroodjie. 90 jaar na die gebeure afgespeel het aan die kruis, het 'n wyse ou man met insig en kennis van die Heilige Gees hierdie evangelie aan ons gebring. Hy skryf vir mense wat klaar gelowig was en vir Jesus regtig geken het. Johannes was waarlik lief vir Jesus. Ek dink dis die moeite werd om by Johannes te leer. Want hy het 'n persoonlike verhouding met Jesus gehad en hy sê regtig hoe hy oor Jesus voel. Hy sê, glo sodat jy die ewige lewe kan hê. In die boek Johannes probeer hy ons vertel van wie en wat Jesus was. Johannes verduidelik dat Jesus regtig God en regtig mens was. God, want hy was die skepper van die hemel en die aarde. Hy was die woord. Hy was by God en self God. Hy is ons redder. Hy het opgestaan uit die dood, so hy is ons verlosser. Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Hy sê ook, ek is die goeie herder. Ek is die ingang. Ek is die lig van die wêreld.
Ek is die wingerdstok. Ek is die seun van God. Ek is die woord. So hieruit kan ons ook in die Johannes Evangelie aflei dat Jesus werklik God was. Jesus is ook regtig mens. Hy het geleef, hy het gesien, hy het gehoor. Hy was honger, hy was moeg, hy was dors. Hy was verbaas wat alles eienskappe van mens was. So ons kan regtig sê dat Jesus God en mens was. As ons na Johannes 3 vers 16 in die Bybel kyk, staan die volgende daar. God het die mensdom so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Johannes beskryf daarom 'n aantal wonderwerke in die Johannes Evangelie en wondertekens om te beklemtoon dat Christus volkome God en volkome mens was. Ek wil vandag vir jou uitdaag om die Johannes Evangelie deur te lees en na hierdie wondertekens te gaan kyk wat waarmee Johannes ons wil oortuig dat Jesus die Seun van God is. Jesus is die Seun van God. Ons moet in hom glo sodat ons die ewige lewe kan hê. Ons moet glo en 'n persoonlike verhouding moet God hê sodat ons die ewige lewe kan beerf. Dis nie vir ons nodig om bang te wees vir enige virus nie. Ons moet wel kennis hê en kennis neem van die virus sodat ons die aanslag van die virus kan weerstaan. Die Johannes Evangelie help ons om meer van Jesus te leer en meer van Jesus te verstaan. Ek wil hê jy moet die Johannes Evangelie soos Google of YouTube gebruik om meer inligting oor Jesus in te win, sodat jy ook die ewige lewe kan hê. Sterkte en geniet jou week saam met Johannes.